King Price, moederversekering wat maandeliks verminder. Goeiemôre, vanoggend gesels ek met Wynand van Vieren van King Price Versekering. Wynand, goeiemôre en weer eens baie welkom. Dankie, Izaan. Dit was lekker om met jou te gesels. Wynand, ons begin hierdie maand eintlik afskop met versekeringsbegrippe wat ons allemaal nie altyd verstaan nie, veral as ons ook direk verseker met die versekeraar. Kom ons praat vanoggend bietjie oor derde party versekering. Ja, derde party versekering, dit is nogal snaaks, baie mense verstaan dit ook nie heeltemal wat daar gedek is nie en die belangrikheid daarvan om dit wel te hê nie. So in jou omvattende versekering het jou ongelukke en alles wat aan jou eie, die skade wat aan jou eie kar kan gebeur. Maar dan moet 'n mens besef dat jy kan regsaanspreeklik gehou word vir skade wat jy ander mense doen. So dit is as jy in die agterkant van 'n ander ou se Ferrari of sy duur motor vasry en jy is verantwoordelik, dan hoef jy nie vir jou versekeraar alleen te vertel en sê nee, maar hy het eintlik in jou teruggerol teen jou of so iets nie. Jy kan heeltemal oop kaarte speel want jy's verseker vir daardie skade wat jy aan 'n ander persoon doen. So dit is nie dekking vir daai derde party nie, dit is vir jou. Mense kan baie maklike verkeerslig omry of in 'n die pad verlaat en 'n heiningmuur platry en verdere skade aandoen. En vir daardie skade wat jy maak, moet mens seker maak jy is behoorlik gedek. 100%. Verstaan ek dan reg, Wynand, in so 'n geval as mens in so 'n ongeluk is dit belangrik dat jy die derde party se inligting bekom? Ja, nee, baie belangrik, veral in 'n motorvoertuig ongeluk. Weet ek sê altyd die mense het 'n foon by jou wat meeste van die tyd 'n kamera het. Neem sommer vinnig af waar die voertuie staan en ek weet dan net mense die bewyse van wat daar gebeur het. Jy gee dit deur vir jou versekeraar en dan hoef jy nie bekommerd te wees oor jy weet dat die derde party wat na jou toe gaan terugkom en die lewe vir jou gaan moeilik maak nie. Al daai inligting gaan net so King Price toe. Lekker. En ons hanteer dit, vat dit uit jou hande uit en beklei daardie saakie vir absoluut, jou. Absoluut, ja. Wynand, vir watse bedrag moet 'n mens dan dekking hê vir hierdie derde party versekering? Wel, 'n mens kan self dink jy kan aanspreeklik wees vir miljoene rande. Daar's baie duur karre op ons pad. Weet vandag 'n verkeerslig, dit kan 'n paar 100.000 rand wees. Ja. Mens moet seker maak jy het behoorlike dekking. En ons produk gee ons standaard 'n 3 miljoen rand dekking vir 'n baie baie lae premie. So daarmee kan mens baie ver kom, maar ons gee jou ook die geleentheid as kliënt om dit te kan opstoot. Okay. Weet as jy meer dit voel jy het meer dekking nodig, maar dit moet 'n redelike groot bedrag wees. Ja, absoluut. Wanneer dit dan so laaste vraag as ek iemand anders as ek met iemand anders se motor ry en ek rig dan skade aan hierdie motor, is daai dekking nog steeds van toepassing? Goed, dit is 'n baie belangrike vraag. Wat belangrik is die derde party versekering koppel aan jou as verseker dan die persoon en nie aan die voertuig nie. So selfs al ry jy met my kar wat nou nie by jou versekeraar verseker is of by King Price nie en jy maak skade aan 'n ander duur motor, is daardie skade aan die derde party nog steeds gedek vir daardie tot op daardie versekerde bedrag. Nie die skade aan my kar nie, dit is onder my versekering gedek. Maar jou derde party al ry jy in 'n ander motorvoertuig bly in plek. Dankie tog. En dan so 5 laaste woorde van jou kant af, Wynand. Wel, 'n mens moet net altyd seker maak dat jy 100% verseker is vir daardie derde party skade. Baie versekeraars sluit snaakse gedeeltes daarvan uit. Jy moet 'n volle dekking hê vir 'n paar miljoen rand. En seker maak jy gaan nooit probleme hê as jy in so 'n scenario kom nie. Ons sê ek het nou sommer baie meer gemoedsrus vanoggend. Dankie Wynand vir jou tyd, hoor. Groot plesier. Ons sê Wynand van Vieren wat so gesels van King Price Versekering en onthou om daai SMS vanoggend te stuur is die woord King en jou naam na 4334 vir 'n verpligtingvrye kwotasie. King Price, motorversekering wat maandeliks verminder.